Is jy ernstig? Do something! Sasha? Sasha? Is jy okay? Ja, nee, natuurlijk. Jy het gesê, hoe laat? Oh, 3 o'clock. Beter is die kantoor. Daar sê. Luister, ek moet terug by die kantoor kom, ek het baie weer kom klaar te maak en ek is seker sy ook. Ja, nee. That's no lie. Ek het nog matriek assignments wat ek moet merk. Okay. Later. Bye-bye. Nee, Nessa, denk jy nie, miskien ons moet het losje in die lobby alie? Ek wil een trek. Houd jy van die week? Nee, maar ek... En jy wil ons een dag so'n lovely car soos die in die rij, ne? Dan jy gaan het ooit met jou pie kan afvoeren. Maar ons het vandag die opportunity. Is ons Kelly Clarkson gesing het, ne? Some people wait for a moment like this. Vandag is jou moment. Is jou moment, Clint? Dit is nie waar. Moenie, Liggie. Els had jou gezien. Hoe kom je dat gedaan? Ik wil niet de rest van die crew gesabotage het niet. Het is niet... Jay wou net van Caleb in die moeilijkheid gekry het, want Jay het gedink Jay kan hem replace als teamcaptain. Zoiets, ja. Wel, jouw selfishness en pride het amper die hele crew duur gekos. Ik weet en ik sorry. Ik heb die hele ding tegedink toe ik die datum verander het. Dat is die excuse. Jy los me nie aan het choice. Jy gaan met kat van die crew. Wat? Ek het 'n simpel mistake gemaak en ek is een van die beste dansers in die crew. Hoe kan ek gekat word? Loyalty is alles, Solly. Om as 'n crew te kan dans, moet ons mekaar kan trust. En jy het vir ons bewys, ons kan nie vir jou trust nie. Ja, maar... Niks maar, man. Was klaar wat het so was. Juffrou Daniels? Wat? Jou input oor die saak. Wat is saak? Wat ons bespreek het van die leerder? Die leerder? Ja. Sasha? Meneer Kibberus was bevoegd om self met die probleem te deel. Hoekom moet ek betrek word? Die leerder is hier kom weg met moord, man. En het is hoogte dat die onderwijsers vir hulle begin vastvat. Hallo julle. Baie welkom by die special Saterdag hersieningsklas. Baie goed om vir julle almal in sulke goeie spirits te sien.